So daar is 'n splinter nuwe program wat eintlik net vanaand afskop op Kyknet en ek is super opgewonde daaroor vir vele redes, maar eerstens omdat seker een van my gunsteling mense dit gaan aanbied, De Klerk. Olofse, De Klerk. Dit is 'n baie opwindende tyd. Eerste, hoe gaan dit met jou? Ag, dit gaan baie goed met my. Jy kan sien ek is gereed vir vanaand se program. Ooh! Kyk wie praat. En ek sê dit is eintlik die program se naam, Kyk wie praat. Dit is die ek gee altyd myself vir die tongknopers in die program, maar dit is 'n spiksplinter nuwe speletjies program wat vanaand begin. Kyk, as daar een persoon is wat dit kan sê, is dit jy, De Klerk. Sien ek hom? Dit is 'n spiksplinter nuwe speletjies program. Oh, gaan dit? So dit is basies, ek weet nie of jy onthou jy in die 90s was daar 'n show met die naam Small Talk. Ja. Met so daar's 'n aanbieder en daar's 'n paar deelnemers en dan is daar 'n muur met 9 klein engelgesiggies op. En ek vra vir hulle 'n klomp vrae en die aanbieders moet ag die deelnemers moet maar net voorspel wat hierdie kinders se antwoorde gaan wees. En soos jy weet, 'n kind is die mees voorspelbare ding in die wêreld. Dit kom my so lekker. Waar het julle die, wat het jy nog gesê, 9 engelgesiggies gekry? So op die ouend het ons gesit met 62 engelgesiggies, maar ons gebruik net 9 van hulle per episode, maar ons het maar 'n paar WhatsApps uitgestuur en gesê mense moet video's neem van hulle kinders en toe het ons dit asof hulle professionele akteurs is vir audisies laat doen. En ja, toe het ons gekom tot by 62. Ons het gedink ons gaan verminder gaan, maar hulle was net so oulik. En elkeen het sy eie unieke maniertjie van na die wêreld kyk wat ons nou maar met 62 gegaan het. Sjoe, 62, dis nog ons baie, maar ek dink dit wys ook net dat die talent onder ons kinders en die bekkigheid, daar is niks beter nie, né? Absoluut, en soos ek sê, so is dit nie eers, die talent is een ding, maar dit is 62 kindertjies wat gemaklik genoeg is om hulle uitkyk op hierdie vreemde wêreld met ons te deel. En hulle is allemaal tussen 6 en 9 jaar oud. En ek het dit vrek baie geniet om met hulle te gesels. Ek hoop die mense geniet het om hulle te kyk. Ek is seker hulle gaan. Kom ons praat 'n bietjie deur die program. So hoe werk dit? Hoe lank is dit eerstens en dan hoe verloop dit? Goed, so die program is 'n uur lank en ons begin eers met dis amper soos die eerste speletjie is amper so 'n bietjie soos 'n 30 seconds tipe game waar ek vir die kinders vra om almal vir my dieselfde woord te verduidelik. En dan moet die deelnemers raai wat hierdie woord is. So dit is ons eerste ronde en soos die rondes aangaan word die punte meer. Die tweede ronde is een van my gunsteling, ek noem dit die of die. So ek gee vir die kinders 2 onmoontlike opsies. Soos ek sal byvoorbeeld vir hulle sê, jy weet, sal jy eerder roomys met tomatiesous op eet of 'n koekie met mosterd op? Of ek sal vir hulle moeilike keuses gee en dan wil ek hê die deelnemers moet voorspel wat die meerderheid van die 9 gekies het om punte te kry. En dan die ander ene vra ek vir hulle die groot speletjies waarvan daar 3 is, vra ek vir hulle byvoorbeeld 'n vraag meer. Ek sal begin met 'n kennisvraag in die een ronde en dan later beweeg ek meer na opinie toe. So ek sal by hulle sê maar wil weet of sal hulle die president van Suid-Afrika wil wees en dan kan die deelnemer kies met wat se een van die 9 kinders hulle die kans wil waag en dan probeer hulle kyk of hulle weet of die kind gesê het ja of nee en so kry jy punte. En dan is die doel eintlik maar op die ou end om die kinders so goed as moontlik te leer ken dat jy in die laaste ronde kan kies met wie jy wil speel en dan op die ou end 'n moontlike R10,000 per episode te wen. Dit klink eintlik absoluut fantasties. Ja, presies. So, en nie net is daar elke episode soos 'n naweek weg en R10,000 nie, maar as die R10,000 nie in 'n episode gewen word nie, dan rol dit oor na ons boerpot toe. So die boerpot is in ons laaste episode, episode 13, dan nooi ons die 4 beste deelnemers van die reeks. Met ander woorde, die 4 wat in hulle episode die meeste punte gekry het, nooi ons hulle terug en dan speel hulle vir die boerpot. Met ander woorde, al daai R10,000 wat oorgerol het tot aan die einde van die reeks. En ek weet nie hoe dit gaan wees nie, maybe is dit baie, maybe is daar niks. Nou kyk, ek praat hier met jou soos 'n absolute leek, asof ek glad nie 'n idee het wat in die program aangaan nie. Maar eintlik is vanaand hier op Kyknet, is dit die heel eerste episode en jy het nog as belangrike gaste genooi. Ek het. Jy sien, soos ek nou vir jou moet verduidelik hoe die program werk, het ek gedink dit gaan net te moeilik wees om vir die mense by die huis te verduidelik. So toe kry ek
een paar bekendes wat ek ken, het ek ingekatrol om my te kom help, om het te verduidelik. En ek het vir hulle gesê, kom speel net een keer hierdie program saam met my, en net om vir mense te wys hoe dit werk, en dan kan julle elkeen een liefdadigheidsorganisatie van julle keuse kies, wie op die ou en dan hierdie R10,000 wat in die episode beskikbaar is, gaan wen. So, vanavond se episode sien ek vir jou weer, yes! En ek sien, ja, en ek sien vir Imo, en ek sien vir Margit, en ek sien vir Peer Greef, so dit is baie exciting. Geloof my, dit is het, nou kan ek het eindelijk deel, want dit was so verskriklik opwindend, maar ek moet erken, wie jy, dit is nogals moeiliker as wat het lyk. Ek het gedink, dit is makkelijk wees, ek het gedink, ek gaan instap, en ek het ons allemaal het gedink, ach, dit gaan pret wees, maar ek kan ook sê, ek het gedink, die mense wat kinders het, gaan op hulle stikke wees. Maar ek dink, ons allemaal was helemaal geplous, nee? Ons allemaal het op een tydstip gegaan, goeie genigtig, ons weet niks van kinders nie. Ja, maar net so baie soos mens van die kinders leer, leer mens van die deelnemers ooit. Ek het nooit geweet, jy is so competitive vir die. Dis iets net wat ek van jou geleer het. Ek is klein biekie. Wel, kom ons kyk hoe ver kom jy in vanavond se episode. Ja, ek gaan so lekker wees. So daar het hier, dit gebeur vanavond net hier op kyk. Dit is 8 hier op kyk, net kanaal 104. De Klerk biedt het aan met 9 engelgezichtjes, zoals hij gesê het. En dan is het, ek is een van die deelnemers vanavond, Emil Adams, Margit, en dan ook Peer Greef van die Hemels Fantastisch. En geloof my, dit was hoope vriend. De Klerk, ek moet erken hoor, ek was wat senuweeagtig. Ek was absoluut benauwd. Baie bekommerd hy daar gewees. Rarig, jy het het nie gelijk nie. Weet jy hoe bekommerd was ek? Het was my eerste episode. Gaan hierdie ding werk, Maar dit is so, dit was rarig hoop en pret, maar natuurlijk kan ons nie sien hoe dinge alles uitgedraaid nie. Jy gaat moet inskakel vanavond, 8 uur net hierop kyk net. De Klerk, hoeveel episodes is daar waarna ons kan uitsien? Daar is 13 episodes waarna mens kan uitsien, so dit is nog 13 weke so lekker kyk. Ach, lekker, 3 maanden is een baie lekker kyk, en ek dink dit gaan 1 seisoen van vele wees. De Klerk, alle sterkte met Kyk Wie Praat. Oh, baie dankie en baie dankie dat ek op saam speel het. Enige tyd, groot plezier, skree enige tyd, as daar competitie is, is ek ready. Ah, nee, so het ek geleer. Dankie, Klerk. Dankie vir jou, bye. Bye.